Nou, Nico Niel het een mooie story vertel, ook oor vindingrykheid. Hy, kyk, hy vertel van hierdie ou Kalfinia. Jy ken ons vir Kalfinia. Hy wil baie graag vlieg, maar hy kon nou nie vir my vliegtuig koop of bekostig en hy begin toe, kyk, is een baie suinige ou man gewees. En hy dit klaar gedoen, maar hy het iewers begin, gaan hy nou na die tandarts toe, maar nie vir tandarts besoek, hy gaan kyk na die tydskrifte deur, tot die vrou vir hom vraag, wat soek hy dan, of hy een afspraak het, dan sê nie, hy is al reid, hulle het vergeet van hom, en dan gaan hy nou na die dokter, ek die tandarts het nie so baie geld gemaakt, soos die dokter, en daar is beter tydskrifte, want die dokter het al gevlieg, so hy sien toe maar, daar sal hem een paar tydskrifte wees, wat daar een vliegtuig kan inneem, en hy wil nou idees hee, oor hoe om sy eie vliegtuig te bou. En nog voor hy weet wat hy, hoe hy gaan vliegtuig bou, het hy klaar een veldtog van stapel gesteer in die dorp, dat allemaal vir hom moet vere optel. Want kyk, het werk vir die voels. So dit kan vir hom, ja, vir die, nou soos dit nou sy vere skenk, so oor as in die dorp is sulke dromme vol vere. Vir as hy, en hy kom toe op hierdie Popular Mechanics tydskrif af, waar een ou moet sulke vlerke staan. En hy dink dit is, dat hy gaan doen, en hy gaan na die stasie toe, die stasie is toe al bezig om vervallen te raak, en hy kry twee sinkplate op die stasie, en hy maak een plan, kyk die hele, allemaal wat by hom werk, die hele dorp, weet ons nou van sy plan. En hy besluit toe, hy gaan nou die veer vastplak op die sinkplaat, en dan gaan hy nou die sinkplaat met draad om sy arms vastmaak, en dan gaan hy vlieg, maar hy vertel ook vir die mense toe, en hy sy plan in plek het, hy vlieg die 2 juni, 12 uur, en dan gaan hy verlang, hy gaan lang op vakantie in die Kaap, en hy wil eindelijk by sy dochter gaan kuier. En dan oor 3 weke, precies 12 uur, kom hy terug. Maar hulle moet hem dan net, ja, om hier weg te kom uit Kalfinia, die plan is om op die historiese dak te staan, en 2 manne stoot hom nou van achteraf, en daar ga hy nou, en nou klaar hy nie oor die draad wat te stuif is, want hy hoor hier te strooikie, wat hy nou vol, en hy het een klomp pasta gevreed, dat hy kan energie kry, en die hele dorp besluit, maar hulle gaan nou vir hom kom afsien, want hy gaan lang weg, en hy is een karakter, en toe sê die dokter vir hom, luister, om een besering te voorkom, moet ons dan vir jou ja, met nou hulle daar waterlemoen deurgesny en hulle daar 2 strooikies ingesit vir as hy nou te hoog vlieg, dan kan hy hom selfs met die maksmannetjies in die goed. En die dokter sê vir my, maak het touw om jou lyf vas. En maak jy dit aan een reiding vas, dat hulle jou dan bykie trek, dat jy dan bykie vinniger van die dak afkom, en dan is die manne nou hier achter. Soos een glider. Soos een glider. Michael Grider, Night Grider. En die oom is nou recht, en nou vat hy paar slikke, hy is nou, nou probeer ek, hy sien het gaan weg. En hy sê vir die manne, go. En hulle begin stoot, en hulle wys vir die man in die bakkie, hy moet ry. En die man in die bakkie ry. En hulle sien die bakkie ry. Hy is nogal tamelijk aan die gang, en soos wat die bakkie ry, besef die oom, maar die touw is nooit aan sy lyf vastgemaak, maar dis aan die bakkie vast, en daar gaan die bakkie, en die man is stoot. En toe hulle nou daar by die nok van die dak kom, toe is die oom sommer ook net daar af. En toe hy nou tot die stof so bykie bedaar, en die veer kom nou tot, toe stap die voorman wat nou die proces beplan het, so dan toe sê, meneer, is hom lekker gauw terug.
stories van nou. Hier op die stoep waar die stakies ontvou. Hier op die stoep.